Goeiedag geliefdes. Ons almal het al slegte tyding in ons lewe gekry. Doodstyding, jy gaan werk verloor, mediese slegte tyding. En miskien wag jy op die oomblik vir mediese uitslae en jy vrees slegte tyding. Maar Psalm 112 skryf die psalmdigter in vers 7. Hy sê hy, en hierdie hy is eerstens, as jy kyk na die konteks van die psalm, praat hy oor die wat God vrees. Die mens wat God vrees. So hy sê, die wat God vrees, hy vrees nie vir slegte tyding nie. Sy hart is gerus, vol vertroue op die Here. En jy weet, ons hoef nie slegte tyding te vrees nie, al kry ons slegte tyding. Want God is in beheer. En hy sê, sy hart is gerus, vol vertroue op die Here. Ons kan gerus wees, omdat ons weet, ongeag wat se omstandighede ons is, ongeag wat se tyding ons pad langs gekom het en wat dit ons pad langs bring, God is met ons. Indien u doodstyding gekry het, weet ons dat God is ons vertrooster. As jy jou werk verloor het, dan weet ons God is jou voorsiener. Ons weet God is ons geneesheer as jy dalk slegte mediese tyding gekry het. Ons weet God is ons voorsiener. God is die een wat vir ons sorg. Hy is ons verlosser. Hy is ons redder. Hy is die een wat ons die pad oopmaak wanneer daar nie 'n pad is nie. Hy sê in sy woord dat hy maak riviere in die woestyn. God is die een wat vir jou pad sal maak as jy net op hom sal vertrou en sal weet dat hy is in beheer. En omdat hy in beheer is, weet ons, ons hoef nie tyding te vrees nie, want God is daar vir ons in elke omstandighede. Ja, dit gaan ons dalk nie mis nie. Hy sê in Psalm 23, al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie. Hy sê nie, hy gaan ons weghou van die dal van doodskaduwee nie. Hy sê, maar al gaan ek deur die dal van doodskaduwee, ek sal geen onheil vrees nie, want hy is met my. Hy beskerm my, hy versorg my. En al is ek in 'n moeilike tyd in my lewe waar ek slegte tyding ontvang het, weet, God is in beheer en hy gaan vir jou 'n uitkoms maak. Staan sterk, hou vas, byt vas, suig vas, maar moenie opgee nie.